1 Korintiërs 1 vers 18 sê, ek besef hoe belaglik die boodskap van die kruis moet klink vir hulle wat verlore gaan, maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Jesus was geen gewone mens wat aan geen gewone kruis vasgespijker was nie. Hy was die seun van God wat op 'n vasgestelde tyd gestuur is om ons in ons gebroke toestand te red. Die dood aan die kruis, hierdie evangelie verhaal, is die kruis van God om ons tot redding te bring. Op Golgotha het die aarde gebewe terwyl die rots van die eeue gesalieer het. Op Golgotha het diegene wat siek was genees geword omdat hy vir ons oortredinge gewond was, weens ons ongeregtighede gekneus was, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom, volgens Jesaja 53 vers 5. Die een wat die krepeles laat spring het, sy voete was aan die kruis vasgespijker. Die een wat die dooies lewend gemaak het, het vir die hele mensdom gesterf. Die duisternis van hierdie aarde het homself om die lig van die wêreld gevou. Op Golgotha het Jesus uitgeroep, dit is volbring, en God het die voorhangsel van die tempel geskeur. Die sondeskeiding was verby, die afstand tussen ons en God is verdryf. Jesus Christus, die sondelose een, het gesterf sodat ons vrygemaak kon word. Die verhouding waarna God sedert Genesis gesmag het saam met ons, kon nou 'n werklikheid word. Hy is die hemelse hoop, hy is die helse vrees, hy is die groot ek is. Hy is die oorwinnaar oor die dood, die hel en die graf. Hy is die koning van alle konings. Abba Vader, dankie Here dat U U seun Jesus Christus gestuur het om vir ons aan die kruis te sterwe. Dankie Vader vir U volmaakte plan. Dankie Jesus dat U U lewe vir my neergelê het. Ek loof U, ek prys U en ek eer U net vanmôre. In Jesus se naam. Amen.